hy nou gestart. Hierdie park moet jy klik voor jy kan ry. Nou kan hy beweeg, as hy in park is, kan hy glad nie beweeg nie. Dan is dit maar net die diesel, die temperatuur, diesel, hoeveel ure, en dan daai knoppie daar, so die tweede ene. Dit is as jy boor, dat hy vinniger kan boor. En dan sit maar net jou ligte, daar so, en daai oukie is ek nie presies seker wat is hy nie. En dan trap ek gaan nou my linkervoet trap, linkervoet,